Goeiemôre, goeiemôre. Baie lekker om saam met julle te kuier, al julle wonderlike, lekker mense. Welkom hier by Ontbyt Sake. So ons kuier so tussen huis en van huis en om die huise en alles. Dit is baie lekker om julle hier by my in my kantoor te hê en is lekker om saam met julle te kuier daar waar jy lê in die bed met 'n lekker koppie koffie. Vreemde tye en snaakse tye waarin ons lewe. Dit kan ek vir julle vertel. En onder sulke omstandighede natuurlik moet 'n mens met iemand baie spesiaals gesels om jou deur hierdie tye te help. En wie's beter as Gavin Sharples? En hy moet vir ons verduidelik hoe ons moet aanpas met jou lewe en jou besigheid onder hierdie moeilike omstandighede. Ek sien vreeslik uit om met Gavin te gesels. Hy is al 'n ou bekende hier op Ontbyt Sake en hy het maar so 'n bietjie van 'n stoute beentjie ook. Of hoe sê ek, Eloise? Absoluut, dame, jy is seker bly, hy sit hier langs jou, maar net nou kry jy weer 'n klap soen. Ja, nee, aanpassing en vindingrykheid is omtrent wagwoorde in ons samelewing vandag en is veral vir kunstenaars belangrik, want soos julle almal weet, kan niemand 'n theatervertoning of 'n feesvertoning doen nie. En dis juist daarom dat Aardklop se kunstefees ongelukkig gekanselleer is vir hierdie jaar en ek gesels later met uitvoerende hoof Alexa Straggen daaroor en ook om uit te vind wat se ander goeie dinge aan die gang is in ons bedryf. Hallo Renet, lekker om vir jou te sien. Hallo Eloise. Is dit nie lekker om weer wyn te kan koop nie? Oh, ons hoop het hou. Dis vandag nogal Pinotage Saterdag en ek werk met die Diemersdalse Pinotage Reserve. Daarby maak ek volstruis blokkies in 'n Pinotage saus. Ai, Renet, dit klink lekker, maar kyk, die probleem is nou, ek het nie meer geld om wyn te koop nie. Dit is nou maar die een probleem gewees van hierdie lockdown, maar ons poog moedig voort. Goeiemôre julle liewe mense van my kant af ook. Ek hoop dat julle goed gaan en dat julle warm bly. Lyk my die ergste hitte is gebreek. Vandag fokus ons 'n bietjie op die landboubedryf en daarby gesels met die TLU hoofbestuurder Benny van Sail. Nou ek gesels ook later met kunstenaar William Wolf. Ons kyk na 'n opwindende kompetisie en 'n projek wat hy loods. Dit is nogal regtig iets spesiaals. Ja, en my beurt ook. Ek gesels later met Dr. Morney Mostert oor 'n opwindende nuwe filantropiese model vir besighede. Kan julle dit glo? En ek praat ook met 'n entrepreneur oor groen vuuraanstekers. Ek het reeds verlede naweek daarmee gebraai en dit werk baie goed, kan ek julle sê. Maar eers tyd vir die ekonomiese nuus. Lifestyle Home Garden is die trotse borg van Ontbyt Sake se ekonomiese nuus. Lifestyle Home Garden, helping you choose your lifestyle. Wel, ek het gereken om hierdie week te gesels oor 'n monster. Nou, ons het al vergeet van hierdie monster, maar hierdie monster se naam is inflasie. En ek is bevrees dat hierdie monster kan hierso oor 'n jaar of twee, kan hierdie monster 'n werklikheid word in Suid-Afrika weer. Maar nie net in Suid-Afrika nie, wêreldwyd inderdaad. Nou, dit, die afgelope tyd het die volgende gebeur. Ons het nou gesien dat die wêreldekonomie is in 'n resessie, die Suid-Afrikaanse ekonomie is in 'n baie diep resessie, en onvermydelik het die regering, en dit is sekerlik nodig gewees, het die regering onder andere ingetree in 'n poging om die ekonomie te ondersteun. En dit beteken goeie soos byvoorbeeld ekstra staatsbesteding en ekstra staatsskuld. En die staat se skuldvlakke het selfs nog verder nou gestyg. Dis nie al wat gebeur het nie. Die Reserwebank het van sy kant af ook allerlei maatreëls in plek gestel. Nou van die belangrikste maatreëls van die Reserwebank is goed soos byvoorbeeld om rentekoerse te verlaag en dit op die ander maatreëls by die banke te versag, maar die Reserwebank het ook iets baie buitengewoons begin doen en dit is om staatseffekte te koop. Die punt wat ek wil probeer maak, die Reserwebank het van sy kant af ook die omgewing baie gemakliker gemaak en meer likwiditeit in die wêreld se in die plaaslike ekonomie se finansiële markte ingepomp. En dit is inderdaad wat die res van die wêreld gedoen het. Nou daar's een ding wat ons baie mooi moet verstaan van inflasie. En dit is inflasie verminder die waarde van geld. Maar soos wat inflasie die waarde van geld verminder, so verminder inflasie ook die waarde van skuld. En dit is hoekom inflasie so gewild is by politici. Politici hou van inflasie in sommige gevalle, want inflasie erodeer daardie geweldige skuldlas van die staat. En dis die probleem wat ons in Suid-Afrika het. Ons het geweldige hoë vlakke van staatsskuld wat nog geweldig gaan toeneem oor die volgende klompie maande en waarskynlik oor jare en dit gaan 'n al groter en 'n al groter wordende probleem word. So wat gaan word van inflasie? Ek het vermoed dat oor die volgende klompie maande, miskien die volgende klompie kwartale, die volgende jaar of miskien jaar en 'n half, gaan inflasie in Suid-Afrika baie laag wees. En ook wêreldwyd. Dit gaan laag wees omdat vraag in die ekonomie baie pap is, maar nie net dit nie.
Dit kan ook laag wees, want mense, wat die goeder soos bijvoorbeeld die olieprys het baie skerp betaal. So die onderliggende vraag in die druk op pryse gaan waarschijnlijk afwaarts wees oor die volgende klopie maande, wat daartoe gaan bijdra dat inflasie nog verder gaan dal. Wat terloops, miskien die geleentheid gaan skep vir die reservebank om rentekoerse nog verder te verlaag. Maar oor een jaar, die wijze op ons inflasie bereken, is gewoonlik een prysverandering van jaar op jaar, en oor een jaar, as daar piekie van een opleving is, een vraag in die economie, dan is het bevreesd, gaan het leid tot een eweskielike opwaartse druk in inflasie, en die politici gaan nie daarvan hou as die reservebank dan begin om rentekoerse te verhoog nie, want hulle hou van inflasie, want inflasie erodeer die skuldvlakke van ook die staat. En ek is bevreesd, binnen so 18 maande of 2 jaar se tyd, gaan ons moontlik daardie inflasiemonster weer een keer sien in Suid-Afrika. En die wat in die 1970s en die vroege 80s gelewe het, julle sal weet hoe een nare ding inflasie kan wees. Maar hierdie keer is het nie net in Suid-Afrika nie, hierdie keer is het waarschijnlijk wereldwyd. Hierna is het nou tyd vir Leon met die landbounies, aangebied deur Plaasmedia. Lifestyle Home Garden is die trotse borg van ontbijtsake se ekonomiese nuus. Lifestyle Home Garden, helping you choose your lifestyle. Ontbijtsake se landbou nuus, aan u gebring deur Plaas Media. Vandag in die nuus. Plaaswagte kan weer voortgaan, geen bloemskou vir 2020, Zimbabwe gaan vir jaar byna 1 miljoen ton mielies moet invoer en die wynbedryf verloor 3 miljard rand gedurende die inperking. Volgens 'n verklaring deur die TLU kan plaaswagte weer wettig voortgaan. Dit volg na openbare druk deur verskeie organisasies op die minister van polisie Bekkie Cele en president Cyril Ramaphosa om plaaswagte te aktiveer. Plaaswagte was sedert die begin van die inperking in maart verhoed om patrollies te ry. Bloemskou se organiseerders het van dese week aangekondig dat vanjaar se bloemskou amptelik gekanselleer is. Die besluit is geneem na aanleiding van die huidige omstandighede, inperkingsregulasies en toekomsuitkyk van die COVID-19 pandemie in Suid-Afrika. Volgens nuwe data van die Zimbabwese Ministerie van Landbou, word die mielieoes vir die 2019-2020 seisoen nou op 907.000 ton geskat. Dit is heel wat laer as die binnelandse verbruik van tussen 1,9 en 2 miljoen ton. Ongeveer 1 miljoen ton mielies gaan dus ingevoer word om aan plaaslike vraag te voldoen. Volgens syfers wat Winpro onlangs bekend gemaak het, het 18.000 wynwerkers hulle werk verloor te midde van die coronakrisis en regulasies wat deur die regering ingestel is. Die bedryf het 200 miljoen rand per week aan uitvoere gedurende die inperkingsperiode verloor en 300 miljoen rand per week aan plaaslike verkope, wat die totale inkomste verlies op ongeveer 3 miljard rand te staan gebring het. Onthou ons landboufokus later in die program en daar wie gesels dan ook met Benny van Sail, die hoofbestuurder van TLU. Maar eers is het nuus van die week met Tim Du Plessis. Die landbounuus is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. En ons nie span vir die week is soos baie keer voor en is Tim Du Plessis. Hallo Timmy. Goeie Davie. Gaan het goed met jou? Gaan baie goed dankie met my Davie en met jou. Met my gaan het uit die boonste raak. Dit gaan met my baie beter as met die land Tim. Nee, dit sal groot nuus wees soos jy die dag sê. Dit gaan nie met my so goed nie, maar dit gaan nou baie beter met die land. Dit hang nie van my af nie Tim, dit hang nie van my af nie, maar hoe dit ook al sy, van die groot nuus hierdie week, denk ek, een van die seker is terug skool toe. Ja, die kinders is maandag terug, nou nie allemaal van hulle nie, die staan ek 5 graad 7 en matriek is terug skool toe, by baie skole, en ek dink die belangrike ding is dat die kinders is terug skool toe, en van die groot senuweeagtigheid en koorsagtigheid en bangmaak praatjies, die mense wat gesê, ek sal nie my kind terugstuur skool toe nie, dan is dit gevaarlik, daarvan het jy nou nie veel gekom. Vir my is dit aanduidend daarvoor, dat ons begin soort van gewoontraak daar, dat ons vir die afsienbare klopie maande,
ons selfs 'n jaar of meer wees, gaan ons met hierdie virus moet saamleef. En ons kan nie dat ons hele ons lewens permanent opgeskort bly want ons bang is vir 'n virus nie. Ek dink dis die baie belangrike ding. Dit bly gevaarlik en daar bly 'n klomp goed wat ons moet doen. Ons ken al daai goed uit ons kop uit of so, maar ons moet op een of ander manier met die land terugkeer na normaal. Ek dink die ander ding wat gebeur het wat interessant was is ek sien hierdie week in die koerant daar's nie minder nie as 10 hofsaake. 10 sake in die Hooggeregshof met die regering se inperkingsregulasies of aspekte van die regulasies betwis wil verander het of nie meer saamstem. Nou aanvanklik het die regering nie sleg gevaar met die litigasie nie. Die eerste eis wat ingestel is het van Afriforum se kant af gekom met die rasklousules in die hulpverlening. En dis, jy weet, op die op appel en gaan blykbaar nog 'n pad loop, ons sal sien hoe dit gaan. Maar hulle is besig om hulle het nou al 'n paar nederlae gely daarso. En hierdie week was hulle in die hof oor die rookverbod gewees. En as ek die berigte van die koerant lees, gaan nou rukkie van die saak gehoor die regters. So vol bank is 3 regters, so nie die regter president, hy sê hoe belangrik ag hulle die ding. As ek luister, as ek die berigte lees en ek luister na wat ons verslaggewers vir ons sê, dan sê hulle die regering het swaar geleef hierdie week in die hof. Hulle was Woensdag in die saak aangehoor albei kante. En die staat het baie het gesukkel die regering eintlik om rasionele bewyse te lewer vir waarom hulle daai besluit geneem. Jy het dit al voorheen genoem en ek dink is 'n baie geldige punt dat is dat die howe begin eintlik die oorsigrol van die parlement nou te speel. Ja, dit is jy weet, dis inderdaad so. Goed, die parlement kan nie oordentlik funksioneer nie want die lede kan nie almal in die raadsaal bymekaar kom nie. Nou weet ek nie, jy weet, as ons besighede aan die gang kan kry, koerante kan gepubliseer word, TV-stasies kan bedryf word. Met nie almal noodwendig wat voorheen op kantoor was nie, is dit moet dit moontlik wees vir die parlement om dit te doen. Ek dink hulle kan 'n bietjie harder werk om hulle oorsigrol te speel. Ek moet sê hierdie week het die president het vrae geantwoord, skriftelike vrae in die parlement wat die DA van gevra het Linus Breitenberg oor die corona krisis bevelsraad wat hulle ook al noem. Wanneer het gebeur in die sanitair so dit nou die dag 'n contraption genoem het dat hulle daar so 'n affære wat hulle daar bymekaar gesit het om hulle te help om die krisis te bestuur. En jy kan sien, is dit nie sy woorde baie versigtig want hulle bestaan die grondwetlike aard van daai corona bevelsraad is ook een van die hoë hofsaake wat op die oomblik aangehoor word. Nou die punt is dit as hulle aanhou om van hierdie sake te verloor en hulle word daar word terugverwysings gedoen. Jy weet hulle het verlede week het hulle die groot saak verloor in Pretoria se Hooggeregshof. Dit gaan sleg reflekteer op die regering. Ek is nie van daai mense wat sê daar moes nie 'n afsluiting of 'n insluiting of 'n inperking of 'n lockdown gewees het nie. Ek stem met die logika daarvan saam, maar dit is baie swak bestuur en dit is nie oordentlik deur dink. So daar enige twyfel, jy het net nou verwys daarna dat hierdie virus gaan met ons wees vir 'n lang tyd en ons moet dan vrede maak en daarmee saamlewe en ek kan onthou toe ons die eerste sterftes begin aankondig het, toe was dit baie baie groot nes en nou is dit amper 'n daaglikse geval. Nou het ons hierdie week het ons die dis so 'n sielkundige perk, jy weet, 'n kerf wat hier verbygaan. 1000 mense is nou dood aan die virus. Nou moet ek sê ons patroon, die mense wat nou bietjie na hierdie goed kyk, sê almal maar jy weet dit verloop min of meer soos wat ons gedink het dit sou verloop. Die aantal mense wat geïnfekteer word, besmet raak met die virus, mense wat siek word, die mense wat herstel en dan ja ook die mense wat doodgaan. Ons volg min of meer 'n voorspelbare patroon. Maar ons sou nou maar net vir ek moet besef ons sal daarmee moet saamleef. Jy weet en soos die tyd aanstap gaan die virus, jy weet, voor ons deure kom staan. Ons gaan ons mense in ons eie kring wat ons ken, daar is al mense wat ek geken het wat oorlede is. Jy weet, dit gaan ons moet aanvaar dit is nou die realiteit, jy weet, wat ons mee sal saamleef. Ja, dis inderdaad so. Dit is inderdaad so en dit is ek weet daar gaan moet baie hartseer gepaard en dit is en alles wat daarin baie ontwrigting daarmee gepaard, maar op 'n manier is daar tog is daar opwinding in die ander tipe van nuus wat ons vandag het. En dis anders as gewoonlik ten minste. Ja, dis reg. Nee, ons is heeltemal 'n ander dimensie. Ek is al moe om te sê om te hoor of om te lees. Jy weet die nuwe normaal, as ek daai woord hoor, wil ek iets oorkom. Dit lyk vir my asof dit nou die nuwe normaal is dat ek maar vir eens so met jou sou praat so oor hierdie tegnologie. Dit is baie lekker om jou te praat soos gewoonlik. Tim, baie dankie dat jy weer 'n keer 'n draai by ons gemaak het. Dankie Dawie, beste vir julle almal.
Alright, nou is dit tyd vir Willem Basson en daarna is dit Renet met haar volstruis blokkies wat sy vir ons maak in 'n lekker pinotage sous. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Nou ja, verlede week het Dawie ook gesels oor die laarentkoersomgewing en skuld. En moet die ou nou jou verband of skuld vasmaak teen die laarentkoersomgewing? En die antwoord is nie 'n onomwonde ja of nee nie. Dit hang van elke individu se situasie af. Wat meer van belang is, is sou jou finansiële situasie nie verander het gedurende die COVID-periode nie en jy nog steeds die oorspronklike premie op jou skuld kan betaal, doen dit. 'N Klein bietjie meer op hierdie stadium gaan 'n groot impak hê op die totale skuld op die einde van die dag. Terwyl ons so praat oor skuld en ons praat oor laer rentekoersomgewing, ek wil terugkom by ons gesprek oor pensioenfondse. Baie mense word tans afgelê en hulle kry toegang tot hierdie kapitaal uit hulle pensioenfondse uit. Dink asseblief twee keer voordat jy hierdie kapitaal gaan aanwend om nou skuld af te betaal. Onthou, hierdie geld is geoormerk vir jou ou dag. Banke is baie meer genee om nou met jou te onderhandel om skuld meer oordeelkundig of op 'n beter manier te kan afbetaal. Doen dit eerder, want onthou, 'n bank gaan nie eendag vir jou geld gee om sorgeloos te kan aftree nie. Weereens sien ons hierdie kurwe van mense wat finansieel onafhanklik kan aftree in Suid-Afrika doodeenvoudig styg en baie minder mense kom daarboor uit. En die grootste rede, ons spaar nie. Ons sal eerder kyk na almal om ons en vir die kinders geld gee en sorg dat ander goed betaal is voordat ek myself eers te betaal. En ek dink as ons een ding geleer het uit die hele COVID scenario waar ons kom is om in die toekoms jouself eers te betaal. Sit bietjie meer geld weg vir jou en jou besigheid. Daai ou gesegde uit die 1500s en ons het al daaroor gepraat, save for a rainy day, dit is nou die rainy days. Ons is nou in die periode dat jy moet weet, daar is genoeg geld in die bank. Maar onthou, 'n rainy day veroorsaak ook groot slaggate. En een van die grootste slaggate kan wees, dat jy jou pensioenfondskapitaal gaan aanwend om huidige skuld te betaal en nie voorsiening te maak vir jou ou dag nie. Sorg tog dat jy nie in daai gat trap nie. Volgende week is 'n paar ander lekker stories. Seed oil, ook beskikbaar in geure van roosmaryn, suurlemoen, knoffel, rüssie en truffels. Seed oil, enige dis, enige tyd. Die Absa Pinotage Top 10 wenners bevorder die kwaliteit van Suid-Afrikaanse Pinotage wyne, wat reeds onder die beste in die wêreld is. Dis vandag Pinotage Saterdag. Ek werk met Diemersdalse Pinotage Reserve. Dis 'n heerlike wyn, donker van geur met donker bessies en pruime en is baie goed gebalanseer met die aromas van Franse eikhoutvate. Dit werk baie goed by wildsvleis, beesvleis, stoofgeregte en enige ander donker vleis soos wat jy by Pinotage sal verwag. Vandag maak ek volstruis blokkies met 'n kersie en rooiwyn sous en ek gaan dit alles balanseer met jeneverbessies en 'n bietjie naaltjies. En ek gaan dit alles baie goed balanseer met jeneverbessies en naaltjies, rooi ei en dan gaan ek dit bedien by bottergebraaide jong rape en 'n beetpuree. In die winter dink ek altyd aan 'n bietjie donkerder geure so ek in die beetpuree gemaak vir ekstra kleuring gee. Daarby kom ek net nou. Kom ons begin met die vleis. Vir die vleis het ek 'n bietjie botter en olyfolie in 'n warm pan en dan gaan ek met die groter blokkies eers begin. Moenie te veel in die pan sit nie want dan kook dit en dit braai nie want hier kom vleis sappe uit amper 'n waterigheid wat dan die vleis nie laat braai nie en eerder kook. Dit gaan so 4 stukkies op die slag in mekaar sit, vinnig braai daai uit al weer kom. Ek wil hierdie nie lank stowe nie. Ek gaan hulle so bietjie nog lig teen aan die binnekant hou sodat hulle sag bly. Want dit is maar stowe blokkies wat ek eintlik vandag gebruik. Jy kan dit ook met 'n volstruis gelet doen. Daar sal die laaste twee blokkies vleis heerlik bruin buite gebraai. Nou gaan ek die pan net eenkant laat staan en ek wil daai pan nou weer gebruik vir die sous en die vleis gaan 'n bietjie rus. Volgens my onderskat ons Afrikaners rape. Ek weet die Europeërs is so lief vir rape. En my dogter vra my hoe proe dit of hoe smaak dit. Sê
bietjie so skoel, maar eintlik soeter. En 'n mens wil hulle ook glappie oorgaar maak, nie wil hom ferm hou, maar hy moet so botterbraai smaakie bykry. Ek het hulle liggies gestoom in die mikrogolf oond, sommer so dat nie te veel water bysit en hulle afwater nie. En nou gaan ek hulle net in kwarte sny en lekker in 'n pannetjie so bietjie botterbraai. En dis al wat ek met hulle gaan doen. Geur wat ek gaan bysit is 'n bietjie sout en gemengde peperkorrels. Daai soet van die groen en die pink peper is heerlik daarbij. En dit sal al wees. So, kom ons sny nog 'n paar kies en dan gaan ons met hulle pan toe. Die pan waarna ek die vleis gebruik, sit ek nou die rooi wyn by en dan gaan ek dit so bietjie geur gee met ons jeneverbessies en die lekker kersiekonfyt. Moet nooit meer as 4 naaltjies in 'n gereg gebruik nie, dit is te sterk. Doe nader aan medisinaal as jy tandpyn het. Nou ja, gaan bietjie ui by sit. Rooi uie. En dat hy nou net lekker rustig, amper stroperig afkoel. Vleis gaan ek terug in die saus in, saam met alles wat hier by mekaar gekom het in die bakkie. Al die lekker sappies wat uitkom. Nou gaan ek letterlik net 'n klein bietjie botter bysit in het rond skit en dan is ons geleer vir ons eet. Vir die beetpuree het ek sommer van die gewone beetstokkies wat jy in 'n pakkie koop gevat en saam met 'n bietjie balsamiek asyn fyn gemaak. Kom ek agter dis 'n bietjie te dun en ek kom agter ek het lekker chippies in die kombuiskas. Toe het ek dit bygesit en toe het dit vir my 'n baie lekker gevoel gekry dat dit dik genoeg is en nog steeds nie eintlik vreeslik gekook of verdik is met iets snaaks nie. So daar's 'n bietjie soutige aartappel hierby ingewerk. So. Hou wel die mooier winterkos kry as hierdie kleure. Die buitekant mooi omsprinkel. Heerlik. Julle probeer hierdie rape en laat weet vir my of julle daarvan hou. Stoom dit net sag en braai dit dan in botter. Dit is regtig lekker. Ons onderskat dit te veel. Asy en nou die vleis. Heerlike liggaar. Ek sal nie sê dis rare nie, ek sal eerder sê dit is medium liggaar. Blokkies vleis, as jy dit so gebruik sal dit nie taai wees nie, maar as jy gaarder gaan maak, moet jy dit liever sterlank en stadig stowe. Maar hierdie gaan vir my perfek werk met my saus, pragtige bruin vleisie. Daar is hy, net 'n lepel vir die saus. Wonderlike wintergeure. Jy kan enige wildsvleis hiervoor gebruik. Moet nou maar net die naaltjies byskep nie, probeer vir hulle verby hulle te kom en na jeneverbessies ook. En daar sê by die metaal se pinotage vol struis met rape en 'n beetpuree. First Choice botter en bottersmeer is nie net heerlik nie, maar ook baie gesond en beskikbaar in 'n verskeidenheid groottes. Versterk jou sintuie en voel dit. Verloor jouself in die klank, vorm en kleur. Die aroma verlei jou gemoed. Die smaak bring innerlike balans. Ervaar die sensasie van oorgawe aan al jou sintuie. Die nuwe reeks Miele koffiemasjiene. Vir alles waaroor jy regtig omgee. Dis Miele, dis immer beter. Ek het die voorreg om met Alexa Strag in uitvoerende hoof van Aardklop Kunstefees te gesels. Alexa, is altyd lekker om vir jou te sien. Hoe gaan dit? Dieselfde, al sien ons mekaar so. Heerlik om jou te sien. En weet jy wat? Ek gaan nou maar sê dit gaan goed, want ek dink dis wat ons moet sê. So ek die oorwegende tema lied op die oomblik vir almal op die planeet is hierdie hele lockdown, hierdie hele pandemie wat alles en almal tot stilstand geruk het. Ons gaan nou praat oor Aardklop, maar vir jou persoonlik, wat was die grootste impak van hierdie hele proses en tans of dalk verby? Drank, vriendin. Okay, nee, dan kan hom nou nie regtig. Ek dink, jy weet, ons is sosiale diere. Ek dink baie terug aan wat my pa gesê het, toe hy nog gelewe het. Hy het altyd gepraat van die mens is 'n kudde dier. En ek dink dit was vir my tot 'n mate en vir my hele bedryf ook, maar vir al my vriende was dit die grootste ding, is daai gebrek aan kontak met mense. Jy weet dat jy skielik in 'n tou of iewers moet staan en jou klein kind moet leer om ander mense te wantrou. Dit is nie graag hoe ek my kinders wou grootmaak nie. Maar ek dink hoe ons in my huisgesin in elk geval oorleef is, ek het miskien dankbaar geraak.
Ek het in die verlede altijd so gemoun. Ek het reg so gekerm oor my afskuwelike voorstedelike huis. Dit is regtig lelik. Jy kan gelukkig nie baie daarvan sien nie, maar dit is regtig 'n lelike huis. En dit is regtig 'n lelike erf, maar dit is 'n groot erf en ek het altijd so gesukkel om die deksel se erf te onderhou en die swembad in het te sny, gras te sny, want ek is arm man, so dit is 'n groot werk om die tuin en alles te onderhou. En oor sulke klein goed, of eintlik groot goed op dan op die stadium, het ek dankbaar geraak. Want as ek met my vier kinders, want my een seun is vasgekeer, hy moes op 'n skip, hy werk op die passasiersskepe, dis sy werk, nou af en toe 5 jaar, weer die groot passasiersskepe, hy is gestrand hier, gelukkig hier, en hier sit ons nou, ek en die vier kinders, en ons is vasgekeer, maar ons het die erf, jy weet, so ons het nou maar begin tuinwerk, dis goed, want ek dink dis hoe ou aan die gang bly op die eind, is om so na dinge te kyk, om dit wat jy wel het, dankbaar oor te wees, en daarin te gaan grou en karren, totdat jy iets moois kry. So nou, terug na Aardklop, ongelukkig, as gevolg van die hele pandemie, moes die fees hierdie jaar gekanselleer word. Hoe het jy die nuus gedeel en allemaal, hoe het jy tot die besluit gekom? Ja, kyk, daar wil ek nou 'n traantjie pik, nog steeds. Dit was nie 'n maklike besluit nie, en dit was nie 'n oornag besluit natuurlik gewees nie. Ons het letterlik elke enkele moontlike opsie gaan oorweeg om te kyk of ons nie kan ons nie virtueel gaan nie, kan ons nie uitstel na Desember nie, toe besef ek nou wie op aarde gaan nou in Desember wil Potch toe gaan, skies, ek is baie lief vir Potch, ek kom van Potch af, maar as jy nou dalk iewers heen kan gaan, ga jy nou vragtig wil Potch toe gaan, met alle respect gesê, teenoor my liewe dorp, hulle gaan nou so kwaad wees my, en letterlik elke vorm, inry theater, elke liewe ding, en toe het ons op die ouend besef, dat wat ons eintlik allemaal skuld, is so gauw as moontlik 'n eerlike antwoord. Want jy speel met mense se lewens, Eloise, jy speel met, ek praat nie net van kunstenaars nie, ek praat van tegnici. Absoluut, ja. Daar duisende mense, ek praat van die stalliekouers, die impak, ek het regtig vir die eerste keer onder die besef gekom van hoe groot die impak van 'n fees soos Aardklop, al is dit net 'n week in die jaar, hoe groot sy impak op hoeveel daar duisende families en mense se vermoë om 'n inkomste te genereer is. So dit het my nogal nederig gemaak en ek het besef hoe groot die verantwoordelikheid is en daarom het ons besluit dat eerder as om vir mense vals hoop te gee en te sê, nee man, ons hou nog uit, miskien gaan die regering van mening verander, of miskien gaan ons nog 'n fees kan hou, ons weet al gaan die vakansiedatums, die vakansie is verkort. Ons gebruik die universiteit, die wonderlike NWU, die wonderlike skole in Potchefstroom as venues. Ons weet ons gaan nie die venues kan nie, ons weet ons feesgangers het kinders. Hulle gaan nie kan Potchefstroom toe kom en kom fees hou, as dit skool is nie. Ons weet, mense se geld raak min. So, ons het regtig besef en besluit, moenie 'n maand voor die tyd die mat onder mense se voet uitpluk nie. Kanselleer dit nou, en gaan dan in 'n plek in van ondersoek na elke moontlike opsie, en kyk so daarna, as wat jy mense aan 'n lyntjie hou, want dit dink ek is immoreel om mense aan 'n lyntjie te hou. En ons het ook besef dat dit, wat ons aan betref, ek dink die grootste guns wat ons theatermakers, stalliekiehouers, enige iemand wat op 'n manier geld maak uit Aardklop, die grootste guns wat ons daai mense kan doen, is om te verseker dat daar volgende jaar in die toekoms 'n Aardklop is, so ons moet probeer oorleef. So hoe verseker ons dit dan? Wat doen julle om daai vlammetjie aan die brand of daai koeltjie aan die smeul te hou tot dan? Ja, ons is gelukkig gewoon daaraan om 'n baie klein span te wees en baie kreatief te werk, want dit doen ons van 2016 af. En soos wat die geluk dit wou hê, het ons dankvader einde Oktober verlede jaar besluit om ons kantore, die kantore toe te maak, die fisiese kantore, om die kantoor hier op te gee en virtuele kantore te begin. Glo dit as jy wil, het ons dit lank voor, jy weet, Oktober, laas jaar het ons dit besluit. En ons het ongelooflike onkostes op daai manier bespaar. Ons almal die handjie vol van ons werk nou van die huise af, reeds sedert einde Oktober. So daar's groot besparings, wat 'n ongelooflike waardevolle ding nou is. Jy weet, van nou sit 'n ou nie met water en ligte en al daai dinge en lyn, ek kan telefoonlyne en al daai goed wat 'n ou moet betaal nie. En ons hou ons verhoudings met ons rolspelers, ons borge en ons vennote en ons kunstenaars en ons stalliekouers hou ons, pas ons verskriklik mooi op. En soos ek sê, ons spaar geld. So, allemaal van ons het nou maar
ons het hem al met die skerd daar ingeknip en hy salarissies, hoor. Ja, so het jy vir my een broodjie of een konfytjie, want of ietsie. So ons het rarig door die vorig, ons besnoei net waar ons kan en ons probeer in die proces regtig kreatief bly. Oké, okay, goed. So ons het so klein, so halve minuut oor wat ek en jy verder kan gesels. Wat een goedertjie sien jy wat wel nuut en innoverend is in die bedrijf en van die goeie goed wat uit hierdie hopelike pandemie kan kom? Ek dink die enkele grootste ding is dat die van die kunstenaars, jy weet, so skrywers en dramaturge gebruik hierdie tyd kreatief om to hone their craft, jy weet, om te sit en werk aan vir wanneer die wereld weer oopmaak en wanneer hulle weer kan theater hou en wanneer hulle een boek kan uitgee, die skrywers, wat denk ek, gebruik die tyd die beste, dan is daar wonderlike initiatiewe. Daar is mense wat op virtuele platforms konserte hou. Daar is, ons onderzoek steeds die inrytheater moontlikheid. Die goed kost ongelukkig net baie geld. Maar ek denk ook die manier, wat ek die meeste uitvat, is die manier wat kunstenaars in die kunstomgeving na mekaar kyk. Daar is een empathie en daar is een behoefte om te verseker dat allemaal okay is. En dit is vir my die meest positieve om te vat. Ons kyk na mekaar. Onse mense kyk na mekaar. So ver as wat ons kan. Alexa, ek is bitter jammer dat ons so kort tydjie het, maar dit is nou maar hoe dinge is. Ek sien uit daarna om weer met jou te gesels, Erins Bekol, en baie, baie sterkte vir jou en die kinders en natuurlik al ons kunstenaars in hierdie land. En dat aardklop sal floreer en van krag tot krag sal gaan. Baie dankie, Louise. Ons kyk na Monati Lodge in Limpopo. Daarna gesels Davie met Dr. Morne Mostert oor die philanthropie en DABA wat die philanthropie model vir besigheid daarstel. Klink interessant. Monati Game Lodge is een hawe van rus en vrede, geleë in 3000 hektaar privaat wildreservaat in Limpopo provinsie, net 'n uur na hoofse ry van Pretoria af. In sy rustige omgeving met 'n oorvloed wild soos buffels, kameelperde, sebras en leeuws, is Monati die ideale plek vir korporatiewe geleenthede, spanbou, werkswinkels, bruilofte en die lang beloofde wegbreek naweek. Monati Game Lodge bied luxe verblyf met puikdiens en moderne dubbelkamers en twee luxe villas in die hart van 'n ontspanne, natuurlike omgeving. Die romantiese atmosfeer is perfek vir troues onder die rotsvyboom, marulaboom of in 'n tradisionele kapel. Smaaklike disse word in die grot, die bosbouma, die lodgebouma of in die eetkamer bedien. Monati Game Lodge voorsien al die vereiste toerusting om van jou privaat of sakegebeurtenis 'n reuse sukses te maak. Eksklusiewe gebruik van die lodge kan gereël word, afhangende van die groep se grootte. Wel, een ding is seker van ontbytsake, hier is altyd iets nuuts en iets baie interessant, en hier is inderdaad nou weer so 'n geval oor 'n baie interessante persoon en 'n baie interessante onderwerp. Sy naam is Dr. Morne Mostert, hy is die direkteur van die Instituut van Toekomsnavorsing by die Universiteit van Stellenbosch, en hy is ook die mede-stichter van Philanthropie en DABA. Dr. Mostert, goeiemôre en baie welkom. Goeiemôre. Ons praat inderdaad vanoggend oor philanthropie, en dit is, as jy luister na die woord philanthropie, wat beteken dit nou eintlik? Ek is nie heeltemal seker wat dit beteken nie, want dit klink my so baie na liefdadigheid op die een of ander manier. So miskien kan jy net vir ons die konteks stel. As mense nou praat van korporatiewe sosiale verantwoordelikheid, is dit 'n voorbeeld van philanthropie, byvoorbeeld? En is dit inderdaad liefdadigheid? Wat beteken die woord nou eintlik? Jy is heeltemal reg eintlik, Davie, om nuwe vrae oor te vra. Ek dink die geskiedenis van filantropie is van so aard dat dit eintlik geweldige liefdadigheidskonnotasies het. Dit is eintlik 'n soort van blinde skenking wat dikwels die geval is. Die werk wat ons nou gedoen het, het ons die insig laat gee dat daar eintlik geweldig strategiese geleenthede is in die wêreld van filantropie. Dat mense eintlik baie meer strategies filantropies te werk kan gaan. En die rede hoekom dit belangrik is, is dat die waarde, die soort van opbrengs in saketaal van jou filantropie heel wat hoër kan wees as 'n tradisionele blinde skenking. So die idee daarachter is om so 'n bietjie wetenskap agter skenking te kry. Is dit inderdaad, en is dit so dat dit net gaan oor maatskappye wat iets vir iemand wil gee, of is dit oor byvoorbeeld sê maar ryk families ook? Ons kyk na die hele spektrum. So dit kan ultra hoë netto waarde individue wees. Dit sou organisasies kon wees, organisasies wat eintlik vir liefdadigheidsdoeleindes aanvanklik geskep is, maar nou meer strategies wil wees in hulle oriëntasie tot filantropie.
en enige entiteit wat eindelijk een bijdrage tot die algemene samenleving wil maken. Een van die interessante waarnemings is dat ons bespeer een duidelijke skuif in die oorhoofse doel van die sakesektor, een duidelijke wegbeweeg van exclusieve bejag van winst naar een baie meer sociale bewustheid en een baie nauwe verhouding met die mensen in die samenleving, gegeven die type problemen wat ons ervaren in die rest van die wereld. Ja, ja, inderdaad. En dat is ook een interessante ding in die gemeenskap aan die gebeur. Ons is nou bezig van die baby boomers, wat die rijkste mensen was in die geschiedenis van die mensdom, wat nou begin aftree. En ons praat van een skuiving van tot 30 triljoen Amerikaanse dollars wat naar die volgende geslacht toe aangegeven gaan word. Soos wat ons, en dit baie daarvan is, soos wat jy noem, baie hoë netto waarde in die bedee. Hierdie nuwe benadering, hoe kan dit sinvol deur hierdie spesifieke groep dan nou gebruik word? Ik denk dit is een ongelooflijk verbuisterende cijfer. En die een interessante ding van die skuif, die generatie skuif, is dat die waardestelsel van die volgende generatie, typisch millennials, is heeltemal onderscheidbaar van die ongelooflijk succesvolle generatie voor hulle. Een geweldige meer oriëntatie tot bewustheid van die algemene mensdom en die welstand daarvan, en ook kwesties met betrekking tot die planeet. En so die groot waardeverskuiwing het enorme implikaties vir die beleggingsgedrag van die volgende generatie. En dit is hoekom een meer wetenskaplike benadering eindelijk gevolg moet word. En ons het een model geskep wat allerhande organisaties op allerhande vlakke, soos ons nou genoem het, een stap vir stap praktische oriëntatie kan gee oor hoe hulle meer filantropies in hulle algemene benadering kan wees. Nou net so oor die algemeen, jy weet, dit, wat jy nou sê, dit klink my vreselik hoogs wetenskaplik en hoogs akademies, en dan verstaan nie alles precies daarvan nie, maar is dit verbruikersvriendelik? Kan mens dit, hierdie benadering kan mens dit verstaan? Is dit makkelijk om te verstaan? Daar is baie praktiese stap-vir-stap oriëntatie wat die mens sou kon volg. Die model is aanvanklik geconceptualiseerd deur Gerrit Schmid die derde van Schmid Family Office op Stellenbosch. Nou het ons genade by die Instituut vir Toekomsnavorsing en ons het saam met hulle een aantal praktische stappen conceptualiseer waar volgens een mens jou filantropie baie meer effectief zou kon gebruik. En dit het ook al baie praktische implicaties gehad en werkelijk praktisch mensen bevoordeel. Wat jy vir my sê, jy verwys nou na Gerrit Schmid die derde van die Schmid Family Office wat jy genade het daar oor. Is jy bezig om saam te werk met andere internationale instellings, andere universiteiten misschien? Is jy idees met andere woorde werkelijk waar oorspronkelijk? Het is inderdaad so, enige navorser wil natuurlijk glo dat vir jou werk is oorspronkelijk, maar ons het internationale toets gaan doen, onder andere met leidende Switserse banken. En dan het ons ook hierdie model gaan toets op een baie praktische wijze. Ek kan vir jou een paar voorbeelde geef van die praktische gevolgen hiervan. Een van die voorbeelde is dat as een resultaat van hierdie model, is sedert die begin van die lockdown, van die Grendelstaat, al meer as 80.000 etes, die hele wêreld vol afgeleverd deur CareCube, hulle is ons laboratorium vir hierdie model, saam met Future Life en onder andere ook Bonnievale projekte. Dit is in die soort van nie wins georiënteerde omgeving. In die kleinhandel is ons geweldig opgewonde daarby, dat ons kan nou aankondig dat die Care Voucher nou beskikbaar gaan wees. Dit is 'n digitale koopbewys wat ontwikkel is gesamentlik met die Otto Stillick Foundation. Otto Stillick, een van die groot entrepreneurs van Suid-Afrika, wenner ook van die Baobab Orde van Suid-Afrika. En die doel van die digitale koopbewys, bekend as die Care Voucher, is vir begunstigdes om essentiële kruidenierswaarde te koop by enige ShopRite, Checkers of YouSave winkels landwyd. Die interessantheid van hierdie model is dat dit eintlik 'n veilige afleweringsmeganisme bied, want dit hou natuurlik die vereiste van sosiale afstand. En dit bied dan nou hierdie kernprodukte aan mense wat dit die meeste nodig het. Maar nou, ons tyd is nou eintlik klaar, maar ek moet nie vinnig, jy moet nie vir my sê, hoe kan die meeste werk gaan met julle nader met julle te doen te kry of kontak te maak met julle? Wel, daarby, om die gees van filantropie in stand te hou, is die model gratis beskikbaar. Enig iemand kan daarna gaan kyk. En dit is beskikbaar by philanthropy.africa. Maar ons is ook beskikbaar om mense te adviseer oor hoe hulle groter waarde uit hulle filantropiese werk kan kry.
Maar nee, baie dankie. Dit was my werkelijk maar een interessante gesprek geweest, want ek weet baie mense en baie besighede wil graag op een of andere manier gee, maar ek weet nie altyd hoe om te gee nie, want daar is ook een slaggat self met die geeproces, met die filantropiese proces. En jy is besig om het op een wetenskapelike wyse te benader. Baie dankie daarvoor, dit was my werkelijk interessant om jou te gesprek te hê. Ons vind nou uit waar Pieter de Waal sy volgende fokus gehou gaan word, en daarna gee Leon vir ons die kalender oor aanlyn geleenthede waarna ons kan uitsien gedurende vir al die tye. Goeiedag. Die ekonomie is alweer bezig om spoed op te tel en so ook ontbytsake. Ek is reeds vol stoom aan die gang om entrepreneurs en besighede met broodnodige blootstelling hier op ontbytsake mee te help. En is binnenkort in Pretoria. As jy dus deel van een Pretoria sakefokus wil wees, kontak my gerus. Maar eers is het Ekroleni of die besighede van die Oosrand se sakefokus wat die 1 Augustus aan die beurt kom hier op ontbytsake. Ek nooi alle besighede uit. Of jy 'n produk vervaardig, 'n diens lewer of verkoop. Laat ontbytsake jou boodskap aan die regte mense oordra en sodoende ook voorsien met goeie materiaal wat jy op verskillende platforms effektief kan gebruik. Ervestig jou maatskappy soos vele ander voorheen hier op ontbytsake gedoen het en kontak my, ek help graag. Nou hier is 'n paar aanlyn geleenthede wat jy kan gaan ondersteun. Ons begin sommer weer by vandag 13 Junie, Fransje van Cooke se Stories agter die tunes en kaartjies is op itickets.co.za. Mark Lottering het ook vandag 'n konsert, My Fellow South Africans gaan ondersteun het gerus. Kaartjies is op quicket.co.za. Dan die 16 Junie, die Hier staan ons konsert in bate van die Voortrekker Monument is met Steve Hofmeyer en aanbieder Jack de Priester. Kaartjies en inligting daarvoor is op plankton.mobi. Vir die rockers onder ons, Prime Circle, het hulle online konsert die 20ste Junie en jy kan kaartjies daarvoor koop op CompuTicket. Dan, speciale konsert, Nathan Smith, die Suid-Afrikaanse gitaarspeler, sy Guitar Legends Show, is enige tyd beskikbaar op optog.co.za. Gaan ondersteun om gerus, as jy hou van Dire Straits muziek, Jimi Hendrix, John Mayer, Clapton, hy speel het alles en hy is 'n ongelooflike kunstenaar. Ons onthou as jy enige aanlyn geleentheid het, stuur dit na ons toe by info@ontbytsake.co.za. Ons sal jou graag wil help. Net hierna speel ek vir julle 'n stukkie musiek uit 'n huiskonsert van my vroeër en dan is het fliektyd met Leon van Nierop. Starry, starry night. Paint your palette blue and grey. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills, sketch the trees and the daffodils. Catch the breeze and winter chills in colors on the snowy linen land. Now I understand what you tried to say to me and how you suffered for your sanity and how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now. Ek ken almal die deurmaatjies voor huise se deure waarop daar staan Welcome Home. Wel, dis ongelukkig nie van toepassing op 'n paartjie wat 'n gruwelhuis in die platteland huur nie, want sien, die eienaar gaan vir hulle mateloos terroriseer. Hierdie twee mooi jong getroudes se verhouding is nie wat dit moet wees in Welcome Home nie, veral nie in die begin nie. Het hulle nog nooit tallose flieks gesien waar jong mense op 'n afgeleë plek in 'n kasarm gaan vakansie hou nie, dan geterroriseer word nie. Maar in hierdie fliek is daar baie wrede kinkels wat jy nie sien kom het nie. Behalwe vir die einde is daar baie storttonele, terrorisme oomblikke en simbale wat skielik kaboom klap. Welcome Home op Showmax.
gaan jy welkom voel? Jy weet, sommige van Netflix se reekse begin vir my vreeslik baie eenselwig lyk. As jy byvoorbeeld na Elite kyk en jy kyk daarna na Money Heist, dan lyk dit asof jy na dieselfde reekse kyk, want dit het baie van dieselfde spelers in. Maar hierdie keer gaan Money Heist oor 'n klomp mooi mense wat 'n bank beroof. Money Heist is glad en beweeg so vinnig soos 'n flater deur 'n slapstick fliek. 'N Groep uiteenlopende mense kom by mekaar. 'N Genie wat homself die professor noem, organiseer 'n gewaagde bankroof met snaakse maskers. Natuurlik loop die rooftog skeef, maar wag tot jy die gijslaar sien. Money Heist beweeg ook snel en goed geolie met onverwagse kinkels, maar uiteindelik gaan jy voel jy het die Netflix reeks al tevore gesien. Volgende keer praat ek weer oor flieks wat op Netflix en op Showmax vertoon word. Lekker fliek tot dan, ons gesels dan weer. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal doen 'n sakefokus in Ekurhuleni aan die oostrand van Gauteng. Dit sluit plekke soos Bedford View, Benoni en Boksburg in. So as jy onderneming daar het, bel vir Pieter. Dit word op 1 Augustus uitgesaai. Wel, een goeie ding van hierdie lockdown of die inperking is dat ons kan baie meer gereeld braai. En dis inderdaad wat ek doen. En gelukkig het ek op hierdie goed afgekom. Hierdie goed is 'n naam, is Green Fire Echo Firelighters. En die ding is, dis baie makkeliker om 'n vuur te maak met dit en dit laat vir mens meer tyd om die belangrike goeder, soos ietsie wat mens gaan ingooi, ook voor tyd te kry. Ek praat nou met die baas daarvan, en dis Jan Esterhuizen. Hy is die eienaar van Green Fire Echo Lighters. Hallo Jan. Hallo David. Voor ek met jou begin praat, wil jy nie een van die goedjies van ons vinnig aansteek? Ja, ek gaan vir julle gou-gou wys. 'N Mens gebruik letterlik so een pilletjie, jy hou hom sommer in jou hand, jy steek hom aan die brand, en dan het 'n mens nog genoeg tyd om hom te kan plaas daar waar jy hom nodig het. Dan sit jy hom net sommer neer, en hy gaan vir jou 'n lekker vlammetjie daarso gee. So dit is nou van die veiligheidskenmerke wat jy het, onder andere, is dit wat dit verskil met ander vuuraansteekers? Ja, ons vuuraansteker gebruik 'n wasbasis, en wat dit baie uniek maak is, die was smelt nie, so daar is ons geen laagie was of iets wat achterbly in jou braaier nie, hy brand heeltemal weg, so hy brand langer, skoner en warmer as wat gewone parafien aanstekers brand. Die lekker daarvan is, jy kan hom dadelijk hanteer, hy sit nie aan jou hande vas nie, niks stink nie, so jy steek jou vuur aan, werk sommer dadelijk met jou vleis, en jy het 'n lekker braai. As jy hom doodplaas, kan jy hom dadelijk hanteer, en as jy hom weer wil aansteek, dan sit jy hom net weer aan, en hy brand weer. Well, okay, en dit maak die ding dat jy dit goedkoper oor tyd om so ding te gebruik. Ek moet eerlik word vir jou sê, Dawie, ons produk is heeltemal anderster as wat parafien vuuraanstekers werk, so jy gebruik baie minder van hom. Net een pilletjie is meer as genoeg om jou vuur aan te steek, so daarom maak 'n mens omtrent dubbeld uit so 'n houertjie uit as wat jy met gewone parafien vuuraanstekers sal maak. En ek sien jy kry verskillende kleure, hier is nou oranje en swart byvoorbeeld. Ja, ons het al die verskillende kleure wat ons maak, so dit is eintlik nou maar vir korporatiewe geskenke, so dit is eintlik lekker om jou besigheid se logo daarop te sit en dit dan weer vir jou kliënte uit te gee en vir hulle te sê geniet jou braai. En 'n groot en 'n kleintjie. Yes, die kleintjie is baie uniek. Die groot ene is wat die ouens sommer by hulle huise gebruik, maar die kleintjie, ons is die enigste maatskappy wat vuuraanstekers maak vir die ouens wat jag, stap, visvang, motorfiets ry, daar waar jy nooit altyd 'n groot spasie het nie. Gooi hom sommer in jou rugsak en daar gat jy. Alles is reg om te braai. Sê my, kan mens dit maklik kry? Waar kry mens dit? Ja, ongelukkig doen ons glad nie winkels nie. Ons doen net aanlyn bestellings, maar ons het dit nou eintlik maklik gemaak vir ontbytsake se kliënte om ons produk te probeer. So hulle SMS sommer net die woordjie green na 33282 en dan gaan ons outomaties van daar af vir jou alles doen en dit sommer by jou voordeur aflaai. Nou, en dit is 'n spesiale aanbod vir ontbytsake. Yes, so wat ons doen is, ons verkoop het gewoonlik in so 'n pakkie. Hierdie vuuraanstekers is eintlik genoeg vir 'n hele jaar. So wat ons gedoen het is, ons het gesê, vir ontbytsake en met die hele lockdown, ons graag 'n promosie hardloop, waar ons dan dit by die kliënte gee, waar hulle 2 sulke pakke koop vir R500, afgelewer by 'n voordeur enige plek in Suid-Afrika, en dit is nog 'n besparing boop dit vir R80.
Dit maak dit, dat jy in hierdie 2 jaar elke naweek moet braai, en dit kost jy nie meer as R20 'n maand nie. En dis reeds winter, dis nodig om die kerkkaggel aan die gang te kry. Jan Esterhuizen, baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het, en Jan Esterhuizen, hy is van Green Fire Echo Firelighters, baie dankie Jan. Baie dankie Dawie, en ek hoop die kliënt ondersteun ons. Sonder twyfel, hierna is het Leon, en hy het kiewerklets. Kom kuier saam op ons Facebookblad, waar ons al die stories agter die skerms met julle deel en ook spesiale aanbiedinge het. Gaan na Facebook, soek Ontbytsake se blad en klik op die like knoppie. Dis tyd vir Kiberklets en verlede week was die eerste saterdag wat ons weer terug op Kyknet was na 'n hele maand. Ons is uitgehonger en soos julle kan sien is ons nog nie terug in die ateljee nie, maar saai van ons huis self uit. Hierdie vorm van uitsaai is natuurlik nog 'n groot aanpassing vir ons en julle, ons kykers se loyaliteit en ondersteuning help ongelooflik baie. Blans Lennox het laat weet, was anders, maar nog steeds verskriklik lekker om julle te sien. So bly dat julle saterdagoggende of dat ek saterdagoggende reg kan begin. Fantasties. En Lali Kronee het geskryf, was lekker om julle weer op die TV te sien. Eloise lyk so, kyk so mooi na die regterkant toe as jy praat, daar wie kompleet asof sy jou kan sien. Sy sien haar. Ek het die program geniet. Dankie julle. Ons het 'n baie goeie, fantastiese, mooi regisseur wat ons help om na al die regte kante toe te kyk en ons bly julle let op hoor. Ons kyk nou na Chago Merino Inn en Farmstall by Koelsberg en dan vertel Eloise vir ons vir 'n bietjie leesstof van die week. Die Chago Merino Inn en Farmstall is direk langs die N1 buite Koelsberg met die bekende berg net agter hom. Dis die perfekte halfpad oornagplek tussen Kaapstad, Port Elizabeth en Johannesburg op die hoek waar die N1 en die N9 verdeel. Die Merino Inn is al in 1958 gebou en bied ruim, gemaklike en bekostigbare verblyf. Die restaurant bied nog tradisionele etes met heerlike groentes en plaaslike Karoo lam. Laas jaar is die Chago Farmstall bygevoeg en dis nou 'n padstal waarby jy net nie verby kan ry nie. Die slaghuisafdeling sal jou veral verlei. Die Merino Inn is absoluut perfek geleë in die middel van die land. Tussen Kaapstad en Johannesburg is hierdie die ongelooflikste destinasie waar jy net een keer hoef te stop. Ons het alles op die perseel, van 'n wonderlike restaurant tot 'n kroeg, tot 'n ongelooflike padstal waar jy jouself kan bederf met egte Karoo produkte en ons wonderlike vleis van ons area. Topklas kliëntediens is die wagwoord. Of jy nou in die Merino Inn oornag en of jy net die padstal besoek, hier bied hulle 'n waarlike Karoo ervaring in die skaduwee van die Koelsberg. Chago Merino Inn en Farmstall, jy hoef net een keer hier te stop om weer en weer terug te kom. Welkom by Lees en Geniet. Vandag het ek hierdie boek Suidooster Kombuis saamgestel deur Irida de Tooy. Kyk net, sy geliefde Seepie Suidooster vertel die storie van die mense van 'n winkelsentrum in die Kaapse voorstad Ruiterbos en kykers word daagliks meegevoer deur die familie se vreugdes en fetes. Vir hulle is die mense van Suidooster soos ou bekendes van wie hulle alles weet tot wat hulle Seepie familie eet. En die Suidooster Kombuis wys Mrs. J, Maimuna en Stefan wat kook in hulle kospotte. Hierdie boek vier die vermenging van kultuur, tradisie en nostalgie wat familie en vriende se lief en leed met kos saambind. Dis pure magic, my mens. Moenie weggaan nie, want net die naggees van hierdie boeke weg en maak verlede week se wenners bekend. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Dis wen alweer tyd en soos ek beloof het, gee ons 2 van hierdie resepteboeke Suidooster Kombuis weg. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde Suidooster Kombuis na 34084. Dit klink baie lekker. Nou, verlede week het ons 'n wynfaitjie van SA Wine Barrels weggegee en die gelukkige wenner daarvan is Des van Vuren van Pieter Maritzburg. Baie geluk aan Des en ek kom kuier daar by jou en dan drink ons saam my fight. Nou is het oor na vandag se sake fokus met Leon. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance, ons maak deure oop vir jou besigheid. Welkom by vandag se landbou fokus.
Nou, ons weet om 'n boer in Suid-Afrika te wees is nie maklik nie. Die klimaat speel nie altyd saam nie en beslis ook nie die politieke toestande nie. Daarom het boere al die hulp nodig wat hulle kan kry. Ons kyk nou na goeie waterbestuur en ook 4 besighede wat boere bystaan in hulle daaglikse doen en late. En daarna gesels Dawie met Benny van Sail van TLI Suid-Afrika oor die stand van die landboubedryf. Ten spyte van betekenisvolle neerslae sedert Januarie, het die regering in Maart vanjaar aangekondig dat die langdurige droogte in veral die Noord-Kaap, Oos-Kaap, Wes-Kaap en dele van die Vrystaat en Limpopo uiteindelik tot nasionale ramp verklaar word. Suid-Afrika is kwesbaar vir die toename in droogtetydperke, wat tans deur die meeste klimaatmodelle voorspel word. Suid-Afrikaanse landbouers is magteloos teen die globale klimaatverskuiwinge, maar die graad van die impak kan verlig word met verantwoordelike landboupraktyke en waterbestuur. Waterskaarste was nog altyd inherent aan die Suid-Afrikaanse klimaat, maar doeltreffende waterbestuur kan die situasie verlig deur die optimale benutting van beskikbare bronne wat prosesse en fisiese stelsels insluit om water op te gaar, te berg, te versprei en te benut. Wasa Pompe vervaardig en verkoop sedert 2011 'n verskeidenheid topklas boorgatpompe. Al staan Wasa vir Water Suid-Afrika, doen hulle besigheid dwars oor die kontinent. Hulle is 'n Suid-Afrikaanse vervaardigingsonderneming van positiewe verplasingspompe en lewer verskillende dompel, sonkrag en sentrifugale pompe vir die industriële en landboumark. Met Wasa Pompe se takke in Johannesburg, Polokwane en KwaZulu-Natal, sowel as gemagtigde handelaars landwyd, kan ons u verseker van uitstekende dienste. Skakel ons gerus vir enige navraag. Hulle tegniese kennis sorg dat hulle die regte pompe vir spesifieke aansoeke kan lewer en dit, gekoppel aan hulle uitstekende kliëntediens en die feit dat hulle altyd genoeg voorraad hou, laat kliënte weer en weer terugkom. Wasa Pumps, kwaliteitprodukte en vinnige omkeertyd, selfs op produkte wat spesifiek ontwerp word. Trogtec is in die trog- en voerkrip besigheid en het al sedert 1997 'n naam opgebou wat jy volkome kan vertrou. Uit hulle fabriek in Welkom vervaardig hulle hoëgehalte plastiekkrippe en voerbakke vir die landboubedryf. Trogtec is trots dat hulle produkte ondersteun word deur 'n goeie waarborg. Indien iets binne 2 jaar verkeerd sou gaan, word dit vervang. Na 2 jaar probeer hulle steeds om die kliënt tegemoet te kom. Omdat die produkte UV bestand is, is die lewensverwagting baie lank. As bemarkingsbestuurder en deeltydse boer kan ek met trots bevestig dat ons produkte ontwerp is deur 'n boer en daarom spesifieke behoeftes doeltreffend aanspreek. Dit wil sê Trogtec produkte is doelgerig, ekonomies, duursaam, ekovriendelik en verseker waarde vir geld. Trogtec is die markleier in Suid-Afrika vir geharde troë en krippe. Hulle dra boonop 10 jaar waarborg teen enige sonskade. Trogtec het ook leweransiers dwars oor die land en in Namibië en Botswana. Skakel hulle gerus vandag nog. Sonfin installeer sonstelselprojekte vir boere om krag op te wek vir eie gebruik en te stoor op die Eskom netwerk, sodat 'n groot kragbesparing bewerkstellig kan word. Hulle is die eerste maatskappy wat suksesvol die proses met Eskom voltooi het, waar die boer krag terugvoer op die Eskom netwerk en 'n rekening kry vir sy krediete. Sonfin is ook die enigste maatskappy wat dit tot dusver kon regkry. Sonfin is 'n ten volle EPC maatskappy wat spesialiseer in sonenergie vir boere wat wil sonstelsels konnekteer op die Eskom netwerk. Ons werk saam met die boer op 'n persoonlike basis om seker te maak dat sy sonstelsel wettelik gekonnekteer word op die Eskom netwerk. Hulle lewer 'n turnkey diens aan met kliënte waar Sonfin self saam met Eskom en NERSA werk tot die voltooiing van die sonstelselprojek. Sonfin gee jou alles wat jy benodig, insluitend alle informatie om jou besluite ingelig te maak. Sonfin is geposisioneer om te verseker dat sy kliënte voordeel trek uit sonenergie, die pad vorentoe vir Suid-Afrika. We'll be right back.
Wel, is nou baie lekker vir my met Benny van Sail te praat, en Benny van Sail, hy is die hoofbestuurder van TLISA. Benny, goeiemôre, hoe gaan dit met julle? Goeiemôre Dawie, heerlik om saam met jou te kuier. Inderdaad so, hoe werk hier die lockdown? Gelukkig is dit nou so tot mate opgewek, maar dink jy die landbouers is so erg geraak deur hierdie waar nie? Weet jy Dawie, ja en nee, daar's in sekere mate het ons die groente gekry om te kan aanhou produseer. Maar toch steeds was daar bepaalde beperkings wat groot inbreuk gemaak het op die waardeketings. Weet, en daar totaal nieuwe omstandighede ontwikkel vanuit dit. Hulle het dit baie moeilik gemaak. Weet, ons sit met 'n situasie van 'n ou normaal teenoor 'n nuwe normaal. En ons moes ontsettend aanpas. Weet, ek sal byvoorbeeld sê, ja, jy kan boer, maar dan kan 'n boer nie 'n bepaalde koelaar invoer van oorsee af nie, maar die waardeketang is gestuit. En dan sy hele strookproses net daar gestop. Jy weet, sulke tipe van goed het gebeur. Ja, sê my, jy praat nou van een normaal en een nieuwe normaal, en allemaal praat van een normaal en een nieuwe normaal, maar jy weet, selfs voor hierdie virus, was daar sekere tendense alreeds merkbaar gewees, nogal sterk tendense en veranderings wat besig is in plaas te vind in landbou, oor die algemeen. Ek praat van goeders soos bijvoorbeeld presisieboerdery, genetica en sekere type van goeders. As ons nou praat van een nieuwe normaal vir landbou, wat beteken een nieuwe normaal vir landbou? Ek dink landbou is deurlopend in 'n proses van om seker te maak dat hy optimaal kan produseer. Dit beteken in vandagse tyd dat jy moet werklikwaar van die beste kundigheid gebruik maak. Jy moet seker maak dat jy tegnologie gebruik soos wat dit sinvol is. Jy kan nie tegnologie gebruik as 'n speelding nie. Jy moet vir jou op die onderslyn van die balansstate verskil maak. Ek dink dit gaan oor winsgewendheid op die einde van die dag, maar jy moet dit weer kan doen. En nou begin ons kyk na goed soos ekonomie van skaal. Ek dink die omstandighede het so geraak dat boere sal baie ernstig met tyd om te begin saamwerk op verskillende maniere, dat elkeen nie nodig sy eie stroper het nie, maar 'n paar boere saam begin werk. Ons hou natuurlik van die model waar hulle in een of ander entiteit, soos byvoorbeeld 'n koöperasie, hulle self saamvoeg en dan hulle kundigheid op daai stadium by mekaar sit, die kapasiteit by mekaar sit en kyk in hoe mate kan hulle dan 'n groter boerdery eenheid word. In ander woorde word 'n mega boerdery. Jy weet, behou jou kundigheid en almal werk saam. Weet, so ons gaan moet kyk na ander maniere van hoe ons die toekoms gaan aanpak. Want ons waardeketings het seer gekry, ons markte het seer gekry, die kapasiteit van om jou produkte te kan koop het seer gekry. So ons kyk nou na e-handelplatforms, nader aan die verbruiker, gesonder aan die verbruiker. Ek dink daar gaan na hierdie siekte toestand, as ons dit so mag noem, gaan daar 'n groter eis wees vir gesonder kos. En ek dink ons het 'n groot uitdaging om dit ook te doen ten opsigte van haar speerbaarheid en die tipe van goed. Ons doen baie werk in daai verband alreeds. Jy weet Benny, jy het nou al lankal gewaarsku dat vir die langtermyn moet landbou aanpas en landbou moet verander. So ek wil jou vra, hoe lyk daai langtermyn uitdagings vir landbou? Maar ek wil net 'n ding sê ook. En dit lyk vir my landbou is nie net landbou nie, baie ander bedrywe ook is besig om te verander in terme daarvan dat die tradisionele boer is nie meer die toekoms gaan nie meer die tradisionele boer wees van een ou wat die grond besit en hy sommer ook die personeelbestuurder en hy sommer elektriesien en hy sommer ook die werktuigkundige nie. In die toekoms gaan ons waarskynlik baie meer gespesialiseerd wees. So wat dink jy op watter wyse moet landbou vir die toekoms homself aanpas? Maar ek dink 'n mens moet seker maak dat jy die beste kundigheid deurlopend navors. En dit is een hartseer in Suid-Afrika daar waar ons destyds lang jare terug baie goeie navorsing van die regeringkant af gekry het, is dit nou op die oomblik in die private sektor se hande. So mens moet bewus wees, jy moet jou bondgenootskap besluit, jy moet seker maak jy die regte vennote binne in jou boerdery, trek kundigheid in, maak seker dat jy in die voorpunt is van besluitneming ten opsigte van hoe moet jy optimaal kan produseer. Want op die einde van die dag gaan dit oor voedselsekerheid vir die land. Jy as boer om winsgewend te wees, maar op die einde van die dag met kos tafel toe gaan. En daarom sê ons by Telly Suid-Afrika, ons is 'n kos op die tafel organisasie. Ons wil seker maak dat ons daai proses so bedryf, dat ons seker maak die kos kom veilig, volhoubaar en voldoende dan ook by ons verbruikers uit. En daarom dink ons ek dink landbou in Suid-Afrika het baie spesifieke uitdagings, veral in Suid-Afrika en ek verwys onder andere na politieke uitdagings op 'n manier ook. Maar spesifiek wat sou jy sê is van die ander uitdagings wat die kommersiële boere in Suid-Afrika in die gesig staar? Daarby ons is 'n marginale land. As jy kyk na die klimatologiese omstandighede in ons land gemeet teenoor ander lande, so ons sit 'n land met baie uiterstes droogtes en so aan. Dit is vir ons 'n groot uitdaging. Dan dink ek die veiligheidstoestand in ons land is 'n baie groot hekkie wat boere self moet oorbrug. Ons nou in hierdie inperkingstyd ook gehad het dat ons nie eers onsself mag oppas nie. Dit sulke tipe van belaglikhede het veel moeilik gemaak. En dan die hele onsekerheidsfaktor ten opsigte van die politieke en die beleidsomgewing. Ek persoonlik dink dit is een van die grootste uitdagings wat 'n boer het. Weet, as jou regering sê ek gaan jou bates vat sonder om daarvoor te betaal,
dan begin rooi ligte aan van jy weet, en daar is die soort van goed wat nie vertroue inboesem nie, want jy het beleggings nodig. Ons moet ekonomiese groei kry in hierdie land dringend, en ek weet nie hoe gaan die regering het regkry met wat hy nou op die oomblik doen nie. Ons boere bly positief, en ons werk vir die toekoms, dit ons wil 'n verskil maak, maar dan moet ons die geleentheid gegun word, en dit gryp ons aan met alle hande as ons net die kans kry. Ja, inderdaad, hier is baie uitdagings, en ek dink landbou is een van daardie sektore in die land wat besonder baie uitdagings het, wat hulle moet oorkom. Benny, baie dankie, dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak het, Benny van Sail, hoofbestuurder TLI SA. Dankie dat jy by ons 'n draai kom maak het, en ek kan net vir jou sê, alles van die beste vir landbou. Baie dankie, Dawie, en vir al die luisteraars ook, geniet julle bord kos, dis 'n voorreg dat ons dit vir julle kan produseer. baie dankie daarvoor, inderdaad, ons van ons bordelik ons vandag sekerlik geniet. Ons kyk nou na nog 'n paar besighede in die landboubedryf. AgriServe het 'n liefde vir landbou en dien as 'n eenstop oplossing vir alle plaasjapies. Hulle bied 'n verskeidenheid van dienste in die landbousektor en is in twee ondernemings verdeel. AgriServe Commodities doen graanverhandeling. Hulle koop mielies, sojabone, koring, suikerbone en sonneblom by boere aan en koördineer die vervoer daarvan na die betrokke meule of eindverbruiker. AgriServe Cattle Co is lewende hawe agente. Die beesboffens koop speenkalvers, supers en slaglammers by boere en vervoer dit na die betrokke voerkraal of abattoir. By AgriServe Commodities en AgriServe Cattle Co is ons fokus altyd gerig op die produsent. Ons handel met eerlikheid, deursigtigheid en opregtheid altyd en ons staan ook bekend dat ons lorries kan reël instroop tyd. AgriServe spog met 'n span spesialiste wat vinnige, vriendelike en kwaliteit dienste aan Boba's boere verskaf. Hulle is persoonlik betrokke van begin tot einde om in elke boer se vooruitgang te belê. Met AgriServe se intydse risikoverskansing op die Safex beurs, rapportering, verslae en credit guarantee dekking op elke transaksie, kry jy sekuriteit en standvastigheid. Boer vooruit, saam met AgriServe. Morgenson Landbou Akademie is 'n Afrikaans medium skool wat oor die volle spektrum van sy aktiwiteite, Christelike waardes en beskaafde norme handhaaf. Wat MLA uniek maak, is die feit dat teorie prakties gedemonstreer en self gedoen kan word met al die landboupraktyke wat hier op die plaas toegepas word. MLA bied aan leerders 4 studierigtinge waaruit gekies kan word, naamlik akademies, landbou, tegnies en gasvryheidsstudies. Om deel te wees van die landboufamilie is voorwaar 'n belewenis. Wat 'n voorreg het ons kinders dan ook om onderrig te word in Afrikaans en dit op 'n plaas. 'n Plattelandse skool met pragtige norme en waardes. Met 'n seuns- en meisieskosse is op die perseel bou die skool volledig afgeronde jong volwassenes met gebalanseerde fokus op alle aspekte, akademies, kultureel en op die sportveld, wat hier selfs hengel insluit. Morgenson Landbou Akademie staan by hulle lese, glo en oorwin. Besoek gerus hulle webblad by hsmorgenson.co.za. Bonox in Centurion is die wêreld se voorste voorsiener van vooraf vervaardigde versinkte draadheininge vir elke toepassing waaraan 'n boer kan dink. Dis ons nuutste 3 meter masjien. Ons glo dis die eerste ter wêreld. Hy maak 'n heining van 3 meter, as ook 'n heining van 2.44, 1.8, 1.5 en 1.2 meter lank. Bonox bied oplossings vir elke omheiningsprobleem deur hulle gevorderde masjinerie. Hulle 9 heining masjiene vervaardig 'n verskeidenheid van 65 patrone, terwyl hulle Duitse Vavios masjien ringlock draadheinings voorsien. Bonox heinings verteenwoordig wêreldklas gehalte teen 'n bekostigbare prys. Dis 'n belegging wat baie jare hou en nie gereeld vervang hoef te word nie. Bonox het vir die 4de agtereenvolgende jaar die Switserse Best Buy toekenning vir heininge ontvang en hulle nuwe 3 meter heining is 'n wêreldeerste. Pathfinder ZA voorsien 'n sensorsisteem wat 'n indringer se pad na jou of jou bates uitwys nog voordat hy van jou weet. Dis toepaslik vir vee- en wilddiefstal, mynstropery en groter probleme soos plaasaanvalle en moorde. Die stelsel is oorspronklik ontwikkel vir militêre doeleindes om basisse op die gevegsfront te beveilig. Die sensor stel menslike voetstappe of voertuie binne 'n radius van 20 meter op. Die sensor herlei sy opgetelde aktiwiteit na 'n toring vanwaar dat dan outomaties waarskuwings na jou rekenaar of selfoon gestuur word. Pathfinder sensors is 24 uur per dag aktief en is 'n minimum van 2 jaar aktief op een battery. Om suksesvol te wees, het 'n kriminele aanval 2 faktore nodig: die verrassingselement en beweegbaarheid. Pathfinder elimineer albei en maak dit moontlik om bedreigings vas te pen en te monitor lank voordat daar enige skade of beserings aangerig is.
Die sensors gebruik 'n gepatenteerde radiofrequentie toestel om sy opgetelde aktiwiteite so ver as 20 km na sy toring toe te stuur. Die opgetelde aktiwiteite kan ook gebruik word om kameras, radar en hommeltuie te aktiveer. Pathfinder ZA, 'n bekostigbare, eenvoudige oplossing om misdaad te keer voor dit gebeur. Dis aan die einde van vandag se Landbou Fokus. Baie dankie aan al die besighede wat deelgeneem het. Sterkte met al julle bedrywighede. Ons wens vir julle net die beste toe. Ons kyk nou na die musiekvideo Droom van William Wolfe en daarna vertel hy ons van 'n opwindende projek wat hy loods. Benodig jy finansiering om jou besigheid te laat groei? Ons kan jou ondersteun met tot 1.5 miljoen rand in slegs 72 uur. Pollen Finance. Ons maak deure oop vir jou besigheid. Tyd is eindelijk al wat ons het. Geen my jou tyd. Ek sal jou pad oopskyn, ek is die boei om jou te red. Want ek ken jou story, ek ken jou story goed genoeg. Die weer is nodig om te hoor die, die woorde wat jy sê, jy hoef nie meer te soek. Ek en jy is eindelijk al wat ons kan wees. Nou sit ek en jy, ek is jou kompas, nooit saam met jou in elke tree. Want ek ken jou story, ek ken jou story goed genoeg. Die weer is nodig om te hoor. Nou die ongelooflike mooi lied wat julle nou gehoor het en mooi video wat julle gesien het, is die lied met die naam van Droom en die kunstenaar is William Wolfe en ons is bevoorreg om vanoggend hier op ontbytsake in die kuberruimte verwelkom. Hey William. Hey Leo, dankie. Dit is lekker om hier saam met julle te kuier. Dit is net ons voorreg, man. Dit is lekker om jou hier te hê. Nou, jy is nie 'n nuweling vir hierdie bedryf nie. Jy is al baie jare in die musiekbedryf. Jy is onder andere die wenner van Crescendo 2008. Jy kom al 'n lang pad en jy skryf liedjies vir groot name al vir baie jare. Onder andere Tafelberg vir 2 van Brendan Piper en jy het vir Pieter Koen en vir Willem Botha en Martin Bester en 'n klomp ander mense al geskryf. Vertel ons bietjie van Droom. Het dit so bietjie te maak met jou eie droom om ook nie net as liedjieskrywer nie, maar ook as kunstenaar bekend? Man, ja, jy slaan die spyker op die kop, absolutely. Ek is, soos jy sê, al doenig in die musiekbedryf vir die laaste meer as 10 jaar, wat ek nou vir ander ouens skryf, en spesifiek by Crescendo het klomp mense ontmoet, wat my kon help om my bietjie in kontak te sit met ander ouens in die musiekbedryf, en so begin skryf en ander leer ken, en verlang agter die skerms gestaan, en want het ek 'n klomp aanmoediging gekry van mense wat sê, jy kan sing, en jy kan skryf, en dit vat nie te lank om jou gesig te photoshop nie. Draai dit net so. So Droom is so half die epifanie daarvan. Dit is 'n song wat al vir baie lank saam met my kom en 'n baadjie saam met my stap en hy het al verskillende vorme aangeneem en tot op 'n plek waar ek verlede jaar gevoel het, hy is rarig nou daar waar ek kom kan laat gaan. Jy weet mos baie keer sê die ouens in die kunste, hulle kan nie lekker laat gaan van hulle eie materiaal nie, en ek het hom laat gaan nou die eerste Junie, en man, weet jy wat, mense ontvang dit ongelooflik goed, en ek is ongelooflik trots op die song, en dit is vir my 'n droom wat waar geword het, so ja. Wow, ek kan vir jou sê, jy mag maar trots is. Dit is 'n ongelooflike mooi lied en 'n baie mooi video wat Nico Welgemoed onder andere by betrokke by was. Daar's 'n wonderlike kompetisie wat julle saam met hierdie musiek, met hierdie lied en die musiekvideo loods. Vertel bietjie van buitsake se kykers daarvan asseblief. Yes, jy is nou oor die feit dat dit 'n droom is wat nou waar word. Ek was nog altyd deel van
ander mense se journeys ook, hulle musiek journeys. So ek het gedink dit sal goed wees om hierdie launch van hierdie liedjie ook 'n kompetisie te loods waar mense kan 'n baie nice prys wen. Nou net om vir jou vinnig te vertel hoe mense inskryf en wat die prys is wat 'n ou wen. Jy skryf in met jou eie weergawe van my liedjie Droom. Nou jy gaan luister die liedjie op al die platforms waar jy gewoonlik al jou ander musiek luister. Gaan kyk na die musiekvideo op YouTube en jy gaan leer hierdie song. So op my Facebook blad is die lirieke ook en ek het selfs 'n tutorial videoetjie opgesit daar van hoe om hom te speel op jou instrument. So dan gaan leer jy nou die song en dan vra jy nou vir jou ma om vir jou skelm af te neem terwyl jy nou hierdie song perform in die stort. Of eerder in die woud, nie die stort nie. Hallo, wat is 'n gesinsprogram? Neem hom op in die kombuis of daar waar dit lekker weer galm. Ja. Dan gaan post jy hom in my droomdag kompetisie op Facebook en my William Wolf Facebook page in my comments. Nou, ons het al lekker inskrywings gekry, Leon. Wow. Jy moet dit sien, dit is awesome. Dit is baie talent daar buite. Ja, dit is so amazing om te sien wat mense met die song doen en hoe hulle die song hulle eie maak. En dan gaan ek en 'n lekker paneel oordeelaars na hierdie liedjies kyk. Heidi Edeling help ons, Martin Bester help ons, Pieter Kloen help ons, Pieter Kloete help ons om hierdie inskrywingkies van julle te beoordeel. En dan gaan die 1 Julie word die wenner aangekondig. Nou wat wen, die ou wat wen, wen 'n baie lekker prys. Ek noem dit amper 'n droom starter pack vir die musiekbedryf. As jy 'n young up and coming is, is dit die ideale ding om voor in te skryf, want jy wen 'n song. As jy nie self 'n song skryf nie, 'n song skryf nie, wen jy 'n song wat deur my geskryf is. Nou ek sal hom vir jou in enige genre skryf. Jy moet net sê. Ek sal selfs myself stretch in om 'n house. Ons sal vir jou boere orkes tune skryf. Jy moet whatever jou vibe is, ons sal dit vir jou skryf. Ons gaan 'n professionele opname maak, so jy wen 'n opname en jy wen 'n musiekvideo. Nou saam met dit wat 'n groot gedeelte van die prys uitmaak is Vian by the Marketing Zoo gaan 'n hele bemarkingsveldtog van oor die R25,000 ook vir jou doen. Wow. Nou in kort, hy jou bemarkingsou maak seker dat dis as gevolg van hulle dat ek vanoggend met jou kan praat, jy weet. So hulle maak seker al jou goeders kom met die radiostasies en TV-programme uit, gedrukte media, social media en so voort. So dis 'n massiewe prys. Ek dink dit is regtig 'n great prys. Ja. Oor die R50,000 werd. En al wat jy hoef te doen is skryf in op my Facebook page, post jou videoetjie daar in die comments. Dankie dat jy vandag so draai gemaak het hier in die kiewerruim op ontbytsake en ek seker ons kykers gaan jou baie ondersteun. Dankie. Veilig bly julle. Ons kyk nou na die sakefokusse waarin ons projekbestuurders tans aan die werk is en ek herinner net weer, ons het groot lockdown specials op die oomblik, so kontak hulle gerus. Daarna gesels Davie met die grapjas en motiveringsspreker Gavin Sharples. Ontbytsake projekbestuurder Pieter de Waal doen 'n sakefokus in Ekurhuleni aan die oostrand van Gauteng. Dit sluit plekke soos Bedford View, Benoni en Boksburg in. So as jy 'n onderneming daar het, bel vir Pieter. Dit word op 1 Augustus uitgesaai. Ontbytsake projekbestuurder Erik Venter doen 'n sakefokus in die Hoofveldse dorpe Witbank en Middelburg. En hy nooi alle sake-eienaars van daar om deel te neem vir uitstekende televisieblootstelling. Dit word op 8 Augustus uitgesaai. Ontbytsake projekbestuurder Ingrid Bradfield doen 'n sakefokus in die finansiële sektor en sy nooi batebestuursmaatskappye, kredietagentskappe, banke, makelaars, rekenmeesters en belastingkundiges om deel te neem. Dit word op 15 Augustus uitgesaai. Nou almal van julle wat vir 'n tyd lank al ontbytsake kyk, vir 'n paar jaar al ontbytsake kyk, weet so elke 20 of 30 jaar dan kry ons en dan bel hy ons, dan vraag hy ons wanneer hy weer op ontbytsake kan wees, en dis nie iemand anders dan nie as daar die soutie met die naam van Gavin Sharples, en hier sê weer volgend, hallo Gavie. Goeiemôre mense, hallo, ja, ek het bietjie highlights gekry, van die laaste keer by ek met julle gekuier het.
Ja, het is fantastisch om jou te kuier, Gabby. Dit is jy is die regte medisyne om ons bietjie so opgewek te maak. Ag, dank man, ek was bietjie bang. Elke keer wat jy bel, onthou ek dit my Afrikaans nooit al ooit gebruik is en ek verloor dit. You lose it if you don't use it. So my Afrikaans is nie so daar nie, maar ek sal die Ugoli Afrikaans gebruik. Meeste Afrikaanse mense praat nou so 5 Engelse woorde, 1 Afrikaans, 2 Engels, 1 Afrikaans. Dit is baie nice hoor. dis 'n nuwe taal wat ons besig om te ontwikkel. Gavin, yes. wat doen jy met die lockdown? Wat doen jy om jouself besig te hou? Ek werk op die huis. Ek is getroud. Elke oggend as ek wakker word, is daar 'n lys in die kombuis. En my vrou sê vir my, soek jou lys. So ek bou dinge, ek werk in die tuin, ek breek dinge af, ek bou dit, ek is waterproofing, dis die swembad, ek het nooit, I never even stopped for a day. Nie eers een dag is het af. But you seem to be well fitted out at home with all the gadgets and things. Are you an expert at Zoom as well now? Not really. You know what? A lot of people have jumped on board of the Zoom. Just know the dung. I don't really think so. I think that's my big thing. Is I think things are going to go back to normal. I think the thing that's come from this thing is I think that we've learned things like Zoom, and it's going to help people like myself. This COVID's like COVID-19 is a reboot. It said reboot, yeah. You're going to go back to your old ways. You're going to go back to doing stuff, but there's so much more we can do and new horizons are going to be opened. This is a time for innovation and new experiments and all sort of new things. Absolutely. Yeah. Absolutely. That's why for 25 years, I've been talking about a thing called chinking. Okay. What is that? Chinking. So chinking, C-H is change. Innovation is I-N, innovation. And creativity, we do the car for the Afrikaanse mense. So creativiteit. So chinking, change, innovation, and creativity. For 25 years, I have been standing on stages around the world saying, kom nou mense, you have to do something different. If you do what you've always done, you're always going to get what you've always got. You know, this whole concept of think outside the box, do things differently. And everybody just sits there, they have a good lach, and they go home and do exactly the same thing. Now my whole concept is, living outside the box, because now for a lot of companies we don't have the privilege of thinking outside the box or putting our toe in the water outside the box. Now we have to jump out. Now we've got to be out there, and now we have to start doing the new and different things. Yeah, but the problem is, if you look at the government that we have, you know, the box hasn't been maintained, or the box is falling apart, or the box has been stolen, or nobody knows where the box is. Yeah. But that's the problem is as well, and that's the change, is that people haven't been minding the box. They haven't been looking after the box. And you know what? It's the same thing. People complain about the government, you know, the way they've run the COVID, the way they've done this. And you think, you know, this is a group of people that haven't been able to run the country when it was up running normal. What chance do we have when there's a pandemic? And here's the thing, that 63% of our country voted them into power. Not once, not twice, and they will keep doing it. And here's the thing, Dov, as we talk about change, over 9 million people who were registered to vote in the last elections didn't bother voting. Yeah, but come on, listen. If just those people went and voted, we could change this country. Yeah, but be fair. Come on, Gavin, be fair. You're being totally unfair. At least the things that they are doing is so funny. You've got to laugh at them. No, it's true. It's true. And you know the wonderful thing is what people don't realize is that we always look in the doom and the gloom. But right now, I know a lot of people have lost their jobs. A lot of people can't get back. But because the country has gone into a state now where now we need international help, you the financial guy. When they go and get the money from the international monetary funds, it comes with terms and conditions, doesn't it? And certain of the structures and stuff they've got in place, they're not going to get the money until these things are actually put in place. So I'm looking at myself going, maybe this is the turning point. Who knows? But if you're just going to sit at home and bitch and whinge and moan and claw and conspiracy theories. I've only heard of this, but people are making their own alcohol. All of a sudden, we've rediscovered this amazing ancient process of brewing beer again and distilling stuff.
And all the boerkies in the Vrystaat are going, hey, they're stealing our market because that wit blitz and stuff has been around a long time. There's a whole market, and all of a sudden now they're sharing their recipes. That's the funniest thing. They're sharing their little quirk recipes. Did you go through the rules that they've implemented? Yeah, some of them are really, really crazy. But the thing is that, you know, even as a comedy writer, if you write stuff, you can't write the stuff that these people actually do. When you actually look at them and you look at each other and go, nah, but someone, she's got a script writer in there. Maybe she's using John or Barry Hilton or somebody who are just writing these little one-liners. And the way they deliver it is absolutely, they look you in the face with a straight face and they go, yeah, well, that's what tobacco will do. And that's what alcohol will do. And you look at these people and you go, really? The best thing was the other day. I don't know if it was a spam, but some ministers, somebody farted when they were on TV. Was that a, did you see that one? I saw that. And instead of it, just like most guys would sit there and go, it wasn't me. She just said, excuse me, sorry. And of course, she just lets the cat out the bag. No, it's been funny. There have been some funny moments. Talking about finances, they're going to, South African Airways is going to be resurrected. And R.W. Johnson says, what is going to be resurrected is not the Phoenix, but it's going to be a Dodo. So that's another example. And it will probably do as well as the Dodo actually did. That's the logic I don't understand. I don't understand that thinking. But at the end of the day, again, I sit down and I go, you know what? There's two ways to learn. Some people learn by listening to other people and by learning from their experiences. And other people choose to learn by feeling. They have to go through the experiences. And unfortunately, I think we're living in a nation, we love to feel that. Let's get down to rock bottom, and then we go, and then we move well, forward. Gavin, I can tell you one thing, what we've learned here at Ontbytsake, as ons een bietjie wil lag, the balance for Gavin Chappell, they sit us altijd op een bietjie hoër toon, het gaan altijd so bietjie beter as ons plan met Gavin gesels. Gavin, baie dankie dat jy weer een keer saam met ons gekuier het vanoggend. En dis nie meer lang nie, is nog net so 20 jaar en nou is jy weer hoor. Ja, ek sal terugwees vir volgende keer met my stokkie. Gavin Chappell, thank you very much Gavin, baie dankie aan Gavin. Dit was wonderlik om saam om te kuier en dit is inderdaad so. Kom ons kyk na die ligter kant in die land, daar is baie redes om baie te lag vir die sottelike kere wat baie keer besig is om te gebeur in die land. Hina, is dit tyd om te sê, arrivare. Pieter de Waal, senior projekbestuurder by Ontbytsake, doen 'n sake fokus in Pretoria. Hy nooi dus alle sake ondernemings van daar uit om hom so gou as moontlik te kontak en deel te neem. Dit word op 22 Augustus uitgesaai. En kan julle glo net so in die tyd is ons by. Dit was lekker om saam met julle te kuier en ek hoop julle het ook lekker saam met ons gekuier. En ook baie dankie aan al ons gaste wat so op die internet ook saam met ons te kuier het. Volgende week is my gast die actrice en komediant Marion Holm en Davie gesels met die sanger Dozy oor sy nuwe serie wat sopas bekend gestel is. Ons sake fokus val op die noordelike voorstede van Pretoria en ek gesels ook weer so 'n bietjie kuns en kultuur met julle. En onthou hierdie program is ook elke week op Facebook en YouTube beskikbaar vir julle om te kyk. Bye bye. Bye bye. Bye bye. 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 B